Baie welkom by nog 'n kuberkuier, die plek waar ons in Afrikaans oor alles wat met tuisonderwys te maak het gesels. Hier gaan jy tuiskolers ontmoet wat jou gaan inlig, interesseer, maar ook inspireer. My naam is Marisa Haasbroek van Olifant.com. Dankie dat jy hier is. Nadat haar onderhoud oor voorlees so gewild was en soveel goeie reaksie uitgelok het, is dit vir my groot voorreg om weer hierdie week met Hannetjie Verwoerd, spraak- en taalterapeut te praat, maar hierdie keer praat ons oor spelling en maniere hoe wat dit vir jou makliker kan maak om jou kind met spelling te help. Baie welkom, Hannetjie. Ek dink die eerste ding wat ek wil sê oor spelling is, ek weet, almal het 'n vreeslike onrustigheid oor spelling met hulle kinders. En dit maak my onrustig dat almal so onrustig is. Vooral omdat ek sien dat baie mense probeer om allerlei reëls op te stel vir spelling. Hoewel taal gewoonlik logies is en gewoonlik is daar 'n mate van reëlgebondenheid, is taal iets lewendigs. Wat jy nie altyd kan vasvang met reëls nie. Weet, sodra jy 'n reël begin neerlê, dan maak jy taal staties en taal is nie so nie. Taal verander soos wat 'n mens aanbeweeg. As jy nou dink, waar kom Afrikaans vandaan, nê? Ja. Ons skryf nie meer soos wat die Hollanders geskryf het 200 jaar gelede nie. Wel goed, het hulle nou nog Hollands geskryf, nê? Maar taal beweeg deur fases van verandering en hoewel ek dink, wat spelling betref, wil ek eerder sê, daar is patrone wat 'n mens kan raak sien. Wat jou goeie rigtingwysers gee oor hoe om woorde te skryf, maar ek weet nie of mens so baie klem moet lê op reëls nie. Maar jy sien, ek dink die meeste ma's en ek inkluis, jy weet, ons sien spelling so 'n soort van as die finale toets dat ons onderwys geslaag het. Weet, as ons kinders kan spelle, dan het ons iets reg gekry. Dit is op 'n sekere beskaafdheidspyl wat ons dan ons kinders het. Hulle moet tog net asseblief kan spel. Nou, ja, en ek weet, spelling is vir my ook baie belangrik, hoewel dat ek so sê, as iemand verkeerd spel, dan voel ek altyd dis slordig en ek voel, weet, dis disrespectful en ek voel jy het dit inderdaad, soos wat jy sê, jy het nie heeltemal ontwikkel nie. Sjoe, dit klink baie erg. Nee, dis maar, wat ons dink, dis wat jy weet, maar ek weet nie of ons reg is daaroor nie, maar weet jy waar sien jy veral in kommentare by nuusblaaie? Ja, so Facebook of so. Ja, dis kan nie spel nie, dit is erg, maar is dit so belangrik? Ek wonder of ons nie regtig ons klem dalk op die verkeerde plek het nie. Kom ons vat die voorbeeld van die kommentare op Facebook artikel wat mense nou op 'n nuusblad gelees het. Wat ek ook raak sien buiten dat mense sleg spel is dat hulle sinskonstruksie vermoë baie swak is. Ja. En dat hulle nie eintlik baie goed redeneer nie en jy kry baie keer ook die indruk uit die kommentaar dat die ou nie regtig verstaan het wat hy gelees het nie. Ek voel as ouers moet ons eerste seker maak ons kinders kan 'n sin ordentlik formuleer. Ons kinders kan regtig verstaan wat hulle lees en hulle kan regtig 'n sinvolle repliek lewer of 'n redenasie oor iets vorm. En in die proses kan ons aan spelling aandag gee en moet ons kinders wys op korrekte spelling, maar ek wonder of ons nie 'n bietjie te veel klem op spelling lê op 'n te vroeë ouderdom nie. Goed, so dink jy dis dalk die probleem, maar jy sê nie reëls nie, liewers patrone probeer identifiseer. Ja, en dan dit kan jy van baie, baie vroeg af wel met jou kind bespreek en jou kind van bewus maak. Daar is 'n paar wegspringplekke wat 'n ma van bewus moet wees en wat sy vir haar kind kan leer. Ek dink die eerste ene is om bewus te wees daarvan, daar 'n verskil is tussen klanke en letters. Ja. Dit is 'n baie, baie basiese beginsel wat jy van jongs af vir jou kind kan bewus maak van. So klanke is die goed wat ons hoor en letters is die goed wat ons sien. 'n Eenvoudige oefening om dit vir jou kind te illustreer is om 'n prentjie te vat van 'n potlood en 'n prentjie te vat van 'n kameelperd en dan te sê kom ons klank potlood. Dit is p, o, t, l, o, t. Hoeveel klanke was dit? Dit was 6 klanke. Kom ons skryf nou potlood. En dan skryf jy die letters, soos wat mens dit nou korrek sal spel neer. Kom ons tel die letters. My wêreld, dit het 7 letters. So, hierdie ding klink anders as wat hy lyk. Kom ons doen nou kameelperd. K,
A-M-E-H-O-P-E-R-T. Dit het 9 klanken. Maar as ons dit skryf, dan sien ons dit het 10 letters. En dan gaan jy nou eerst vir die kind sê, hoekom denk jy dit gebeur? En dan gaan hy sê, goed, maar as ek sê oe, dan hoor ek een ding, maar as ek het skryf, dan skryf ek twee goed. O, dit is so goed om vir hulle twee klanke te wys. Ja, maar ook om vir hulle daai gevoel te gee dat hoe dit klink en hoe dit lyk, is nie altyd dieselfde nie. Jy moet nie daarvoor skrik nie. Dit is hoe dit is. En soos wat jy nou ouer word en al hoe meer skryf, gaan jy baie daarmee te doen kry dat dit anders klink as wat dit lyk op papier. So dis die eerste verskil wat ek dink jy vir jou kind moet vaslê is letters is wat ons sien en klanke is wat ons hoor en woorde lyk nogals baie keer anders as wat hulle klink. Goed, is daar nog? Het jy nog soeke oulike raad? Goed, dan denk ek wil een mens baie werk ook met lettergrepe. Of ek denk mens moet ook sê klankgrepe, want klankgrepe en lettergrepe is natuurlijk nie dieselfde. En die klankgrepe is hoe ons dit sê en deel. So sê nou maar ons vat een voorbeeld soos tassie. Dan sal die klankgrepe wees ta-sie. Ja. Maar as ek die lettergreepverdeling doen, dan gaan ek met letters werk. Dan staan die woord tassie voor my, T-A-S-S-I-E, en dan gaan ek om ons nou tussen die S'e deel. Maar mens moet eintlik lettergrepe nou nie hardop sê nie, want dis nie klankgrepe nie, dis iets wat jy sien. Uh-huh. So dis eintlik eers vir later? Dis reg, en mens gebruik lettergreepverdeling en die reels van lettergreepverdeling, want daar is nou nogals 'n paar reels. Ja. Mens gebruik dit baie wanneer jy lees. Sê nie maar jy is besig om een stukkie tekst te lees en daar is regtig een lang woord in. Dan help lettergreepverdeling vir jou om te weet hoe moet jy daai woord sinvol opbreek. Ja, ons beleef het nou, want ons lees die Bybel as gesin saam en elkeen kry een stukkie om te lees. Nou lees ons daai moeilike Hebreeuse name in kronieke. En weet jy hoe goed is dit vir my kinders om die lettergrepe te oefen, want jy kan nie die betekenis aflei van die woord nie, jy moet lettergrepe en so ek sien dit nou baie mooi. Ja. Maar goed, dat nou ook lekker is van lettergrepe en hoe mens lettergrepe aan spelling hak, is jy kan vir jou kind van baie kleins af, weet, van hier 5, 6 af, moet jy hulle laat kom ons sê dan nou eerder klankgrepe klap. So die kind sien nie die woord nie, hy sien nie die lettertjies nie, maar hy hoor 'n woord, kom ons sê nou maar weer kameelperd, en hy klap kameel perd. My skoonma sê vir die kinders, hoeveel asemstote het die woord? O, dis 'n goeie een, ja. Dis 'n baie goeie een, en ek sal net nou sê, hoekom is dit so 'n oulike manier om dit te sê? So nou tel die kind die klankgrepe, en ons wil hele moed bewus wees van kort woorde en lang woorde. Want wanneer jy gaan spel, wanneer jy 'n woord skryf, meeste van die kere, as dit 'n een lettergrepige woord is, dan skryf jy hom soos wat hy klink, wat die vokaal betref nou vooral. Nou sê nou maar die woord is wit, dan is die vokaal 'n kolletjie e. In ander woorde hoor ons baie keer 'n e en dan skryf ons 'n e, nee, ja. Skryf ons 'n letter e. Maar in 'n een lettergrepige woord is die vokaal, gaan jy hom skryf soos wat jy hom gehoor het. Dis 'n goeie wenk, ja. Dit help mens baie, dat mens nie so moedeloos word met die vokale wat verander nie, want so weet, is mens nou, later gaan ons 'n bietjie praat oor meervoude, nee, dit kan die kinders baie moedeloos maak. Het hy nou geskryf boom, en as hy skryf bome, dan is dit nou net een o. As hulle, sodra hulle daarmee gekonfronteer raak, dan begin hulle dink, maar dan moet hulle nou in 'n, as hulle oe hoor op enige plek, dan begin hulle nou die ander lettertjie weggooi. Maar wat die kind kan weet is, as dit net een klap is, as dit 'n kort woord is met net een lettergreep, dan gaan ek die vokaal skryf presies soos wat hy klink. Ek hoef nie te bekommer nie. Goed, so as ons nou, ons praat nou van lettergrepe, dis belangrik dat mens maar daai woorde vir jou kind gebruik. Noem dit lettergrepe. Noem dit 'n een lettergrepige woord. Dis nie te moeilik nie. Die kind kan dit in graad 1 al van 'n een lettergrepige woord weet. Dit is nie nodig dat 'n mens babataal met hulle praat nie. Goed. Goed, so nou die volgende ding is, ek het nog gepraat van vokale. Jou kind moet weet wat is die verskil tussen vokale en konsonante. Ja. Ek gebruik daai woorde. Mens kan sê klinker en medeklinker.
Maar ek weet nie, ek hou van vokale en konsonante en diftonge. Denk jy die medeklinker is dalk bietjie verwarrend? Wat is dit nou? Jy weet, dat... Ek weet later aan in die hoërskool is dit toch die woorde wat die mens gebruik. So kom nie van die begin af maar van vokale en konsonante praat nie. En weet jy wat ook is, dit stem lekker ooreen met die woorde wat ons in Engels gebruik, vowels en consonants. Maar ek is so lief vir die Germaanse weergawe, want dit sê presies wat die ding doen. Wat is dit my eie persoonlike? Ja, dit is so klink. Klinker, en die ander een, hy klink saam met die klinker. Maar goed, ek verstaan wat jy bedoel. Dit is amper medeklinkerskaplik om te praat van vokaal, konsonant, later aan. Ja, ek hou van vokaal, omdat dit my aan stemband laat dink. O, goed. Vokal. Nee, dit, en dit is precies wat een vokaal doen, is hy werk op jou stemband. Mens kan baie speel met jou kinders, om vir hulle te laat voel in hulle monde, watter klanke is vokale en watter klanke is konsonante. Nou, as jy nou voel vokaal en konsonant, is het bietjie weet te moeilik, dan wat ek met graad 1 kinders gebruik is die term oopmaker en toemaker. En dit pas nou in by my skoonma se asemstoot. As jy 'n vokaal of 'n klinker dan nou produseer met jou spraakkanaal. Jou spraakkanaal begin by jou longe, dan gaan dit nou op deur jou lugpyp, jou stemkas sit binne in jou lugpyp. Dit is nou, as jy nou 'n man se keel kyk, het hy mos so 'n lekker Adamsappel, so 'n knop daar. Ja. Nou, dit is die stemkas. Daarso is so harde stukke been binne in die lugpyp waarin jou stembande sit. Die stembande sit bo oor die bokant van die lugpyp. As ek nou vir 'n oomblik soos 'n tiener kan wees, is dit die boombox. Ek weet nie wat is 'n boombox nie. Ek is nie 'n tiener nie. Iets wat die klank versterk. Ja, nee. Dis net die stemkas. Die boombox is die res van jou spraakkanaal, die res van jou keel in jou mond. Dit is die klankversterker, die resonansieruimte. Goed, reg. Ek het jou nou nie reg. Dit is dood reg. So die stembande sit nou hier bo die lugpyp, by die ingang van die lugpyp en dan verder is dit nou aaneenlopend die spraakkanaal aaneenlopend met die res van jou keel, jou mond en jou neus. Nee, so as dan nou lug van jou longe afkom en jou stembande sluit, dan gaan die lug wat van die longe afkom die stembande oopdruk en dit laat vibreer. En dit is waar jou stem vandaan kom. Nou, alle vokale, alle klinkerklanke het stem. Ons sê hulle is stemhebbend. O ja, ek onthou daai woord op van ja, school. So as jy jou vingers op jou stemkas sit, hier op jou bo in jou lugpyp, teen jou keel, en jy sê 'n A of 'n E of 'n I of 'n O of 'n U, dan voel jy daai beweging. En dit is vir kinders vreeslik lekker om dit te ontdek. Om hulle hande op hulle keel te sit en te voel, maar is iets lewendigs in my keel. Ja. Goed, so dit geld natuurlik nou vir al die vokale en jy moet saam met jou kind dit ontdek. Want dit is nie net A, E, I, O, U nie, dit is ook A, E, E, O. En dan die diftonge, wat ek aanvanklik vokale noem, of oopmakers noem, ai, en oei, en ue, en sovoorts. Nee, al die klanke wat met a, e, e, o, e gevorm word, is oopmakerklanke. Die rede waarom ek hulle oopmakers noem is, wanneer jy hulle sê, is die resonansieruimte wat jou mond en jou keel is een oop buis. Niks gaan raak daar aan mekaar nie. Jou lippe gaan nie toe om aan mekaar te raak nie. Jou tong lig nie op om aan jou verhemelte te raak nie. Die agterkant van jou tong lig nie op om aan jou sagte verhemelte te raak nie. Daar is nie vernouwings in jou keel, soos wanneer ons sê nie. Dis 'n oop buis. Wat ons wel doen is, ons sal ons kakebeen 'n bietjie groter of nouer weet groter oopmaak of kleiner toemaak, soos wanneer 'n mens sê A, dan gaan jou kakebeen wyd oop, en wanneer jy sê E, dan gaan jou kakebeen 'n bietjie kleiner wees, maar dis nog steeds oop, niks raak aan mekaar nie. O, dis baie goed, Annetjie, dis 'n goeie verduideliking, ja.
Nou, dit is, hulle is jou oopmakers en jou woorde, hulle maak het ook makkelijk om woorde te lees. Jy weet, as mense klomp consonante op mekaar het, op een hooping van 4 of 5 consonante langs mekaar, dan raak het moeilik om het te lees. Soos in Bali's, bijvoorbeeld, ek weet nie hoe kry. Oeh, jemel, dit is iets ongelooflijks, dit is onuitspreekbaar, maar in Afrikaans het ons ook, weet waar jy een samenstelling het, sê nou maar vensterbank, venster, daar is een nst. Ja, nee, ja. Drie kies langs mekaar. En dis moeilik om so klont consonante op mekaar te sit. So, ons wil ook hê, ons kinders moet bewus wees van vokale, want die vokale dryf die lettergreepstruktuur van die woord. Daar waar een vokaal is, gaan jou mond oop en die klank kom uit en is makkelijk om te sê. O ja. Die consonante daarenteen is toemakers. En jou kind moet dit saam met jou ontdek. Het is verskriklik lekker om te gaan sit, ek skryf die alfabet uit. En dan kies ons nou eers al die oopmakers, wat in die alfabet natuurlijk makkelijk is. En onthou, in Afrikaans is een ei een oopmaker. Toe ek op school was, het hulle ons geleer, een ei is een medeklinker. Dit is bog en nonsens. Een ei is een medeklinker in Engels, aan die begin van een woord, as ons sê yes. Yes, o ja. Ja. Daar is een ei een medeklinker, maar in Afrikaans is een ei nooit een medeklinker nie. Mm-hmm. Ons kan hom wel een diftong noem, maar hy is een oopmaker. Goed, so arme ek is oupa ei al werk nie, ons moet die ei aan die einde by sit. Die ei moet daarby wees, hy is nie een medeklinker nie, en sê dit en voel dit, wat gebeur in jou mond, is daar iets wat aan mekaar gaan raak? Nee. Dit is een oopmaakklank. So die consonante daarenteen het iets wat toegaan, so lippe wat aan mekaar raak. Of tanden op lippe, of een tong wat oplig en aan die verhemel te gaan raak. Betekker is die aanraking net een oomblikkie lang, soos wanneer ek sê k of t, dan is het vlietend, nee. Ja. Want het is een ontplofklank. Maar as ek sê is die aanraking die hele tyd daar. So nou kan jy met jou kind voor die spieël sit en jylle kan hierdie verskillende klanke voel en bewus word van in jou mond. Dit is in elk geval uitstekende oefening om jou kind se fonologiese bewustheid aan te help. Nee, om die klankbewustheid by hom te vestig, want daar sonder gaan hy regtig sikkel om te lees en te skryf. Op watter ouderdom het jy nou in gedagte dat met hierdie speelspeletjie doen? Omtrent? Ja, jong, jy moet jou maar deur die kind laat lei, maar ek sal verseker met 'n graad R kind begin om om dit speel toe te vat en te sê, het jy geweet, en kyk een bykie hier, en kom ons soek een bykie op Google prentjies van mense stembande. Maar een jonger kind sal ook dalk geïnteresseerd wees. Jy weet, jy kan met jou hele gesin daaroor gesels. Dit is een lekker speeletjie. Dit is nie, ja, dit is nie moeilik. Ja, mens maak geluide, en jy sê, as ek hierdie geluid maak, wat een deel van my mond hierdie geluid gemaak? Kyk een bietjie of jy kan sien in die spieël. Dit is weer een ontdekking van een stuk van mense lichaam. Goed. Mag ek net gauw een moment neem om een baie interessante ding te noem oor een mense mond. Kyk, jou mond het twee werke. Jou mond praat en jou mond eet. Ja. En praat en eet het met baie met mekaar te doen in die opsig. Dat een mens sien dat kinders wat kieskeurige eters is. Ek praat nou nie van kinders wat net viemiesrig is omdat hulle stout is nie. Ek praat van kinders wat regtig kieskeurige eters is, wat gril vir sekere teksture in hulle monde en wat naar word van sekere soorte kos. Jy sien dat hierdie kinders se klankbewussyn nie baie goed ontwikkel nie en ek, dit gaan nie noodwendig gebeur nie, maar daar is 'n risiko. Een kind wat 'n kieskeurige eter is, loop 'n risiko om te sukkel met lees. Omdat sy brein moet weet hoe dit in die mond voel. Weet, wanneer ek 'n lettertjie sien wat ek moet lees, dan moet my brein mos nou vir my mond die opdrag skryf, watter spiere moet beweeg om daai ding te sê. En my brein skryf daai opdrag op grond van wat hy weet van hoe die klank klink en wat hy weet van wat in my mond gebeur. Nou, as ek nie genoeg verskeidenheid kosse eet nie, dan kry my brein nie genoeg inligting oor wat, waar is my mond, hoe voel dit in my mond, en wat is alles daar in my mond wat kan beweeg nie. Nou wat doen een mens dan? Ja, mens kan nogals, daar is spraaktherapeute wat specialiseer daarin, maar die onus is maar op die ouers om nie toe te gee, en nie moed op te gee nie, maar om altyd aan te hou, bietjie vir bietjie om te sê,
jy kan nie net weens worsies en pronitro eet nie. Wat se tipe kos is dit wat hierdie reaksie ontlok? Nou net vir interessantheid, ons is nou... Nee, dit, die jong, dit verskil baie van kind tot kind. Mens sien, daar is 'n paar goedertjies, baie kinders hou nie van gemengde teksture nie, soos rys met saus, so wil hy nie dit hê nie, hy wil die rys alleen hê. Ja. Baie kinders sal vrugte eet, maar en rou groente, maar nie gaar groente nie. Gaar groente maak hulle naar. Party kinders wil nie vleis eet nie. En ek het selfs al gekry dat kinders, daar kinders is wat glad nie soet goed wil eet nie. Hulle wil glad nie soet goed eet nie. Weet so, dit is nou in God se vreemde een. Ons verwag moes eindelijk dit anders om by kinders, dat hulle net soet goed wil eet. Wees lekkers, ja. En dan het ons ook gesê lettergrepe klap. Lekker baie met lettergrepe werk en die ritme van taal voel. Nou die vierde een wat ek wil bysit is klempatrone. Ja. Dis iets wat ons vreeslik afgeskeep het. Ek dink al ons tuiskolers op skool, toe ek nou taal gedoen het op skool, dan was dit altyd deel van 'n toets, is jy moet wys waar val die klem. Vooral in 'n gedig, ja. Ja, of in enige meerlettergrepige woord is daar een lettergreep wat beklemtoon is. O, ja. En jy moet kan sê watter lettergreep. Nou, mens moet klem oefeninge met jou kinders doen vir die eenvoudige rede dat dit hulle ingestel maak op die ritme en die klankpatrone van taal. Jy weet, so een kind moet kan weet, dis visstok en nie visstok nie. En hy moet dit kan weet deur net na die woord stil te lees. Jy weet, hy moet dit in sy kop kan hoor. Ja. Daai gevoel van waar gaan die klem val. Want spelling word ook deur klem beïnvloed. So as ek klempatrone na 'n sekere deel van my woord toe sien beweeg, dan het ek baie keer nie 'n verdubbeling van die konsonant in 'n toelettergreep nie. Goed, dit gebeur baie keer, ja. En hoe doen 'n mens dit? As 'n ma, hoe leer jy vir jou kind? Het jy oefeninge daarvoor vir klempatrone? Ja, ek dink jy moet in die eerste plek jou kind bewus maak daarvan. En dit is weer eens, dis 'n speletjie. Jy sê vir die kind, het jy al gehoor dat 'n mens baie keer een deeltjie van 'n woord harder sê? Kom ons doen dit met ons name. Is ek Hannetjie of is ek Hannetjie of is ek Hannetjie? Ja. Weet, kan jy hoor wat is die regte manier om my naam te sê? Hoe moet ons my naam sê? Hoe sê ons Marisa? Marisa. Marisa of Marisa. Weet, ja, so met speel. Dit is die belangrike ding met klank, is jy moet baie speletjies met jou kind speel. En dit moet, weet, dit is pret. Mens lag daaroor en mens lag oor hoe snaaks dit klink as jy die klem op die verkeerde plek sit. So, dit is nie 'n oefening wat jy met pen en papier doen nie, dis so 'n praat oefening, sommer so in die dag of as jy ry in die kar en die kinders is verveel, dan doen jy sulke speletjies met woorde. Vir Afrikaans moet 'n mens sê, dan nou wat nog by lettergrepe aanhak, is 'n oop en geslote lettergrepe. My sussie vra na die dag van my, ag, hoekom is dit nou? Wat is nou belangrik aan dit? Oop en geslote lettergrepe. Maar oop en geslote lettergrepe werk saam met kort en lang vokale. So, vokale kan kort wees, a, e, e, o, e, of vokale kan lang wees, a, e, o, u, en die i en die o tree baie keer ook soos lang klanke op. So, en daar in Afrikaans het ons nou die reël, dat as jy 'n kort klank het, in 'n meer lettergrepige woord, dan gee ons vir hom 'n dubbele konsonant om hom kort te hou. Ek sê vir die kind, daai toemaker druk hom vas, dan weet ons hy skort. As ons nou voorbeeldwoord katte, as daar nie 'n dubbel T is nie, dan gaan ons sê kate, want daar's nie 'n toemaker wat daai klank vasdruk nie. En weer eens, jy gaan dit net weet as jy die lettergrepe klap en die lettergreepverdeling doen van die woord, dan kan jy sien my maggies, hier's nie 'n toemaker om hierdie vokaal vas te druk nie. Goed. Nou rek hy uit. Dit is 'n spelreël in Afrikaans vir die kort klanke. Die kort vokaal kry 'n verdubbeling by die meervoud en die lang vokaal verloor een van sy dele in die meervoud. Mens moet 'n aanvoeling hê vir die patroon, maar jy weet, vat nou 'n woord soos krokodil en tarantaal en mineraal. Hulle hou nie by daai sogenaamde reël nie. Vir Afrikaans moet ons altyd sê waar kom die woord vandaan. En waar die woord vandaan kom bepaal baie keer sy spelling. As ek dit uit Latyn ontleen het, dan gaan sy spelling
anders wees as wanneer ek dit uit, jy het net nog gepraat van Germaanse tale, sy spelling uit Nederlands uitkom, gaan dit anders wees as wanneer sy spelling eindelijk uit Latijn uitkom. Nou, dit is natuurlijk nie binnen een maase bereik om al die stamtale onder die knie te kry binnen die volgende paar jaar, as sy nou een kind van 3 het, en sy weet, sy moet ons leer spel, maar wat jy wel vir jou kind sê, is daar is een rede. Hierdie ding van uitsonderings moet ons uit ons koppe uitkry, want op die ouwe end sit jy met meer uitsonderings as reels. So jy sê vir jou kind, ek weet nie hoekom mens die woord so spel nie, ons moet nie bang wees om vir ons kinders te sê ek weet nie, want ons is ook nog besig om te leer. Ja. Ek weet nie hoekom spel mens die woord so nie, maar ons sal nog op een stadium uitvind. Moet nie moedeloos daaroor raak nie, dit is net hoe dit is. Goed, maar die verduideliking van die woordse geskiedenis, sy herkomst, is een baie goeie een. Jy weet ja, wat. Ek dink dit is baie belangrijk om na herkomst te kyk, en dan is daar nou die ander reel wat Afrikaanse spelling drijf is die reel van gelijkvormigheid. Ja, en daar sê ons vraag vir die familie. So as ek sê brood, dan hoor ek aan die einde van die woord te. Ek hoor, eindelijk as ek nou dit in een letter moet sê, ek hoor te. Ja. Nee, maar as ek dit skryf, dan vat ek die die. Hoekom? Want as ek vir broodse familie gaan vraag, as ek vir die woord broode, byvoorbeeld, gaan vraag, hoe moet ek brood skryf, dan sê broode vir my, jy gaan een die vat. Jy sien, ons wil hee dat woorde wat aan mekaar behoort, moet die selle lyk. O, dit is baie goed verduidelik, Anetjie, verskrikkelijk dankie. Ja. Ja, dit is wat gelijkvormigheid beteken. Ons wil hee die, weet want dit is, as jy nou dink in termen van stamwoorde, Marisa, stamwoorde help ons om betekenis aan mekaar te koppel. Nee, dink nou aan kruideniersware en kruiwa en miskruier. Daai stamwoord kruie, wat beteken stadig beweeg, dit is wat die woord betekenis gee. Nou, as ek nou begin om elkeen van daai woorde anders te skryf, dan verloor ek my betekenisbasis, ja. Want weet jy, ek het nou die dag een fout gemaakt, ek denk, ek weet achterloosig het nie een R nie, dis nie achterloosig nie. Dis achter. Maar as jy gaan sit en dink, dit gaan oor ach, dit is sonder om ach te gee op iets. Ja, ach is, met, jy sla nie ach nie, ach op iets, dit het niks met achter te doen nie, as jy bietjie gaan dink, en dis nogal, as jy vir een kind gaan verduidelik, maar dis waar het vandaan kom, dan gaan hulle makkeliker daai reel verstaan. Ja, en dit is nou die ander ding, is dit is een hele reis. Spelling, ek dink baie keer ouers wil hê, hulle wil dit nou weet afgehandel kry, hulle wil kan sê, ek het vir jou dit nou verduidelik en nou is dit klaar. Dit is nie so nie, dit is 'n opwindende reis om taal te ontdek en spelling te ontdek en dit is nou soos jy met achterloosig, baie keer ver in jou lewe, dan kom jy achter, my magies, hierdie woord en daai woord, sy basis is, die, of sy stamme is die selle. Ja. Soos, weet jy wat een het ek nou die dag aan gedink, gemoedelikheid, nee? Ja. In Duits is gemoedelijkheid. Ja. En wat is moeder in Duits? Is moedie. Ja, nee? Ja. En in Afrikaans is het moeder. Nou, my gemoedstoestand, het dit iets te doen met moeder, wat meer gevoelsmens is? Ek wonder so oor dit. En meer as een taal, het jy daai ooreenkomst in stamme tussen moeder en gemoed. Ja, dis daar paard. Ja, ek het nog nooit aan gedink, jy met die stiepies, jy begin nieuwsgierig raak oor die taal. Ja. En die mens wil iets daarvan by jou kinders kweek.